Hi, baie welkom by SSL, nog 'n bespreking van ons weeklikse les. In hierdie kwartaalse reeks oor die boek Jesaja is ons hierdie week by les 10, en ons onderwerp is om die ondenkbare te doen. Hierdie week se geheeteks vind ons in Jesaja 53 vers 5, en het lees soos volg. Oor ons oortredings is hy deurboor, oor ons sondes is hy verbrysel. Die straf wat vir ons vrede moes bring was op hom, Deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Ek lees weer Jesaja 53 vers 5. Oor ons oortredings is hy deurboor. Oor ons sondes is hy verbrysel. Die straf wat vir ons vrede moes bring was op hom. Deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Weereens baie welkom by ons weeklikse bespreking by hierdie les nummer 10. Dit is altyd 'n voorreg om saam met broers en susters die les te bespreek. So die graag aanmoedig om op ons Facebookblad, wat sy skakel hieronder by die beskrywing van hierdie video is, by ons aan te sluit en daar so ook te help gesels met die lessies en die vraag wat daar bespreek word en die idees wat ons te deel. Ons het ook een WhatsApp groep, die skakel is ook hieronder in die beskrywing van hierdie video, waar u die lessies in audiovorm elke week kan ontvang. Baie minder data, wat miskien meer geskik is vir mense wat nie wifi het en toegang het, tot data nie. Voordat ons begin met hierdie week se lesie, kom ons vra God se seën. Hemelse Vader, ons bid U asseblief dat U ons sal seën in hierdie lesies. Ons is so dankbaar, Here, dat ons die voorreg het om hulle te kan studeer. En Here, mag U naam groot gemaak word vandag in hierdie week se lesie. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Sabbatmiddagse gedeelte, soos gewoonlik, nie altyd nie, maar gewoonlik het hulle 'n verhaal wat hulle met ons wil deel, om 'n punt oor te dra. En hierdie keer gaan het oor 'n Chinese Christen met die naam van Lou Fook, as ek het recht uitspreek. Hy het 'n las gehad vir siele, natuurlik 'n volger van Jesus Christus. En hy het 'n besonderse las vir siele gehad, wat in Afrika as slawe in die diamantmyne gewerk. En hierdie was mense wat sy eie landburgers was. En hy het gewonder hoe gaan hy by hierdie mense uitkom. Natuurlik soos hy meer van Christus geleer het, het hierdie las groter geword. En hy het besef, daar is net een voorbeeld wat hy kan volg. En hy het gegaan en het homself gaan verkoop as 'n slaaf vir 5 jaar. Om dan sodoende in hierdie myne as 'n slaaf te kan werk. En dan ook hierdie mense kan bereik met die hoop van Jesus. Voor die 5 jaar verby was, het hy gesterf in die myn, maar by die 200 mense het die Here aangeneem deur sy getuienis. Wat 'n groot offer, wat 'n pragtige voorbeeld. Natuurlik was sy voorbeeld Jesus Christus gewees, die een wat homself 'n slaaf gemaak het, wat self 'n mens geword het, en homself verneder het om ons te kom red. Nou ons gaan hierdie week spesiaal kyk, na hierdie groot gebeurtenis, wat honderde jare voor die tyd geprofeteer is, wat ons in die Bybel lees vandag, in die boek Jesaja. Ons gaan hoofsaaklik kyk na hoofstukke 50, 52 en 53. Sondag se opskrif is Jesaja se toetsende waarheid. En ons gaan kyk na Jesaja 50 vers 4 tot 10. En ek wil dit graag vir ons lees. Daar staan geskryf: Die Here, Here het my 'n geoefende tong gegee, dat ek kan weet om die vermoeide te verkoop met woorde. Hy wek elke môre, hy wek my oor om te hoor soos die leerlinge. Die Here, Here het my oor geopen, en ek was nie wederstrewig nie. Ek het nie agteruit gewyk nie. Ek het my rug gegee vir die wat slaan, en my wange vir die wat hare uitpluk. My gesig het ek nie verberg vir smaadhede en bespiewing nie. Maar die Here, Here help my. Daarom kom ek nie in skande nie. Daarom het ek my aangesig gemaak soos 'n keisteen, en ek weet dat ek nie beskaamd sal staan nie. Hy is naby wat my reg verskaf. Wie wil met my 'n regsaak begin? Laat ons saam optree. Wie is my teëpartij? Laat hom nader kom na my toe. Kyk, die Here, Here help my. Wie is dit wat my kan beoordeel? Kyk, hulle sal almal versluit soos 'n kleed. Die mot sal hulle vreet. Wie is daar onder julle wat die Here vrees, wat na sy stem van sy knegt luister, wat in duisternisse wandel en geen ligstraal sien nie? Laat hy vertrou op die naam van die Here,
en steen op sy God. Wat een prachtige gedeelte. En dan vraag hulle vir ons, ons moet een opsomming maak van alles wat hierdie skrifgedeelte sê. Waarin hierdie gedeelte skemer Jesus deur? In Jesaja 49 vers 7 het ons gesien hoe dat Godse diensknecht veracht verwerp en tot de dienaar van rechters beskryf word. Maar dan word daar ook genoem dat die koning sal sien wat gebeur en sal opstaan. Ek wil het graag vir ons lees, Jesaja 49 vers 7, so sê die Heere, die verlosser van Israël, sy heilige, aan die diep verachte, aan hom, wat de askie is by die volk, een knecht van die heersers, konings sal dit sien en opstaan, vorste, en hulle sal hulle neerbuk, terwille van die Heere wat getrou is. So sien ons dan, dat hy word veracht, maar toch gaan konings neerbuig voor hom. In Jesaja 50, sien een mens dat die laagtepunte dieper is vir die sagmoedige leermeester. Ons het in ons vorige lesse gesien, wie sy woorde die vermoeienis sou verkoop, soos ons gelees het ons in hoofstuk 50 vers 4 nou net. Ons sien ook dat hierdie oorwinningspad wat hy moet deurgaan vir die oorwinning, dat daar ook baie fysieke mishandeling was waardeur hy gegaan het. Lees ons in vers 6 wat sê, ek het my rug gegee vir die wat slaan en my wange vir die wat die hare uitpluk, my aangezig het ek nie verberg, versmaadhede en bespiewing nie. Die soort kastyding, ons as moderne westerse wêreld, ons beskou dit met afgryse. Dit is vreeslik dat iemand so behandel is. Maar in die ou nabye oosterse se tye, was eer echter een ongelooflike ernstige kwestie geweest. As daar iemand wees wat iemand was, wat iemand beledig het, was het gesien as een baie groot oneer. En so'n persoon moes baie liggies loop, want daar so baie beslis wraak geneem gewees het, om die eer, die oneer wat aangedoen is, te wreek. Hulle sê, vat byvoorbeeld koning David, waar die Ammoniete aangeval en ingeneem het, 2 Samuel 10 vers 1 tot 12. En hoekom het hy dit gedoen? Want hierdie koning van die Ammoniete het Dawidse manne gevat en hy het die helft van hulle gezicht sy baard afgeskeer. En dan het hulle kleren by die jippe afgesny en het hulle so gestuur om huis toe te loop. En dit was 'n groot vernedering gewees vir hierdie manne. En daarom het hy die Ammoniete aangeval en hulle vernietig. Maar dan lees een mens, Jesaja 50, dat die diensknecht van God geslaan word, dat sy baard uitgepluk word, en dat daarop hom gespoeg word. En ons moet nou besef, hierdie is die koning van die konings. Hierdie is die hemelkoning self. Wat sê ons lesie vir ons hierso? Ten spuite van al die macht tot sy beskikking, en sy boemenselike eer, red hy nie homself nie. Dit is verbuisterend. Vir die destijdse mense was dit vreemd. Hulle kon dit nie verstaan nie. Let op die leierse woorde terwyl Jesus aan die kruis hang. Ander het hy gered. Laat hy homself red as hy die Christus is wat deur God uitverkies is. Lukas 23 vers 35. En ook, hy is mos die koning van Israël. Laat hy nou van die kruis afkom en ons sal hom glo. Matteus 27 vers 42. Nou, hoe kan ons, as ons gaan kyk na Jesaja 50, vers 4 tot 10. Hierdie een wat so nederig is, wat sy gesig gegee het en nie wraak gesoek het nie. Hoe kan ons elke dag meer wees soos hy? Die lesie sê die rede hoekom hierdie mishandeling 'n internationale kosmiese incident word, is omdat die slagoffer in hierdie geval die koning van die konings is. Ek meen, as daar iemand is wat wraak, waardig is om wraak te neem oor so groot vernedering, dan is dit hy, maar toch het ons gelees, dat hy het ons self verneder. Hy het nie wraak gesoek. En ek vraag weer, die vraag is, hoe kan ons meer, soos hierdie dienaar wees, in ons dagelikse lewens? Kom ons lees gou vinnig weer, deur Jesaja 50 vers 4 tot 10, en denk by jyself, hoe kan jy meer so wees, in wat opsigte in jy alledaagse lewe? Die Heere, Heere het my geoefende tong gegee, dat ek kan weet om die vermoeide te verkoop met woorde.
Hy wek elke morgen, hy wek my oor om te hoor soos die leerlinge. As een mens wil, iemand kan help, want mens kan weet hoe om te luister ook, reg? Die Heere, Heere het my oor geopen. Ek was nie wederstrewig nie, ek het nie achteruit gewyk nie. Ek het my rug gegee vir die wat slaan, en my wange vir die wat haar uitpluk, my aangesig, het ek nie verberg vir smaad, Heere, bespiewing nie. Maar die Heere, Heere help my. Daarom kom ek nie in die skaamte nie. Daarom het ek my aangesig gemaakt soos 'n keisteen, en ek weet dat ek nie beskaamd sal staan. Hy is nabij, wat my reg verskaf. Wie wil met my regsaak begin? Laat ons saam optree. Wie is my teepartij? Laat hom nader kom na my toe. Kyk, die Heere, Heere help my. Wie is dit wat my kan veroordeel? Kyk, hulle sal allemaal versluit soos 'n kleed. Die mot sal hulle eet. Wie is daar onder julle wat die Heere vrees? Wat na die stem van sy knecht luister. Hierdie sy knecht is natuurlik die Messias. Wat in duisternisse wandel en geen lichtstraal sien nie, laat hy vertrou op die naam van die Heere en steun op God. So sien ons 'n genadige, liefdevolle Heere, wat homself gee, en daarom kan hy op God vertrou. En daarom kan ons ook op God vertrou, want hy het vir ons gedoen. Kom, ons gaan na maandag toe. Maandagse gedeelte is belade van die leidende dienskneg. Belade of gedig van die leidende dienskneg. En hulle vraag, ons moet lees Jesaja 52 vers 13 tot by hoofstuk 53 vers 12. Nou, baie mense sê dat Jesaja hoofstuk 53 moes eindelijk begin het by Jesaja hoofstuk 52 vers 13. As jy in die Bybels gaan kyk, sal jy sien dat het, die opskrif by Jesaja 22 van vers 13 is, die knecht van die Heere word verneder en verhoog. En dan gaan hierdie onderwerp recht deur tot aan die einde van hoofstuk 53. Maar ek wil het graag dan vir julle lees. Dit lees soos volg. Kyk, my knecht sal voorspoedig wees. Hy sal hoog en verhewe, ja, baie hoog word. Soos baie hulle oor u verstom het, so misvormd was sy voorkoms, geen mens meer nie. En sy gestalte was nie soos die van een mensekind nie. So sal hy baie nasies laat opspring. Konings sal hulle mond oor hom toehou. Want wat aan hulle nie vertel is nie, sien hulle, en wat hulle nie gehoor het nie, word hulle gewaar. Wie het geglo wat hulle ons verkondig is, en aan wie is die arm van die Heere geopenbaar? Nou, as ons gaan kyk na hierdie gedeelte, tot dusver het gepraat van die grootheid, die hoë amp van hierdie knecht, sy heerlikheid, en ons gaan nou 'n verandering sien. Jy weet, hierdie gedeelte is juist een van die redes hoekom Jesaja se reputasie bekend staan as die evangelie profeet, die profeet wat die evangelie verkondig. En jy sal nou verstaan hoekom. So hierdie eerste gedeelte was nou gewees oor sy verhewe, sy heerlikheid, sy verhewe amp. En kyk nou hoe verander het van vers 2 en vers 3. Hy toch het soos 'n loot voor sy aangesig uitgespreid en soos 'n wortel uit droë grond. Hy het geen gestalte of heerlikheid gehad, dat ons hom sou aansien nie, en geen voorkoms, dat ons hom sou begeer nie. Hy was verag en deur die mense verlaat, 'n man van smarte bekend met krankheid, ja, soos een vir wie mense sy gelaat verberg, hy was verag en ons het hom nie geag nie. So in hierdie gedeelte kan ons sien, waar die verhaal baie drasties verander, en het praat van die leiding van hierdie knecht, van hierdie dienskneg. En dan vers 4 tot by vers 6 gaan ons nou sien waar hy klem lê op die feit dat dit wat hy doen, hierdie leiding wat hy dan ondergaan, hierdie vernedering, is vir die volk, is vir die sondaars, is vir ons. So van vers 4 af lees het soos volg. Nogtans het hy ons krankhede op hom geneem en ons smarte, die het hy gedra, maar ons het hom gehou vir een wat geplaag deur God geslaan en verdruk was. Maar hy is terwille van ons oortredinge deurboor, terwille van ons ongeregtighede is hy verbrysel. Die straf wat vir ons vrede aanbring was op hom, en deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Ons allemaal het gedwaal soos skape, ons het elkeen sy eie pad geloop, maar die Heere het die ongeregtigheid van ons allemaal op hom laat neerkom. En dat sal ons nou sien hierso van vers 7 af.
bring die diensknecht sy leidingsweg tot die dood toe, waar het uitloop tot op die dood. Dit lees ons volg. Hy is mishandel, hoewel hy onderworpe was, en hy het sy mond nie oopgemaak, soos 'n lam wat na die slagplek gelei word, en soos 'n skaap wat stom is voor sy skeerders. Ja, hy het sy mond nie oopgemaak nie. Uit die druk en uit die strafgerug is hy weggeneem, en onder sy tydgenote, wie het daaroor gedink, dat hy afgesny is uit die land van die lewendes? Terwille van die oortreding van my volk, was die plaag op hom, en hulle het hom sy graf by die goddelose gegee, en by die rijke was hy in sy dood, omdat hy geen onreg gedoen het nie, en geen bedrog in sy mond gewees het nie. En dan lees ons nou weer, waar Jesus gaan verhoog word. Maar, vanaf vers 10, dit het die Here behaag om hom te verprysel, hy het hom krank gemaak om sy siel 'n skuldoffer aangebied het, sodat hy 'n nakroos sien. Hy sal die dag verleng en die welbehaag van die Here sal deur sy hand voorspoedig wees. Weens die moeitevolle lyde van sy siel sal hy dit sien en versadig word. Deur sy kennis sal my knegt die regverdige baie regverdig maak en hy sal hulle skuld dra. Daarom sal ek hom 'n deel gee onder die grootes en met die menigte sal hy buit verdeel, omdat hy sy siel uitgestort het in die dood en saam met die oortreders getel was, terwyl hy tog die sonde van baie gedra en vir die oortreders gebid het. Nou, jy sal oplet hierso, dat hierso is 'n literatuurvorm wat hier aangegee is. En dit is soos een vee. Eers praat ons van die verhooging, die hoë amp van hierdie knecht, wat ons nou gelees het in vers 13. Kyk, my knecht sal voorspoedig wees, hy sal hoog en verhewe, ja, baie hoog sal hy word. En dan begin het al hoe affer te gaan, tot in sy diepste vernedering toe. En dan hierso van vers 10 af, klim het weer op, en dan eindig vers 12 met sy verhooging. En dit is dieselfde prentjie wat vir ons geskep word by Filippense. Filippense 2 vers 5 tot 11. Maar ek wil het graag lees in die nuwe lewende vertaling uit. Hy sê dit net vir my baie, baie mooi. Hy lees soos volg. Ek wil lees vanaf vers 5. Dit is nou Filippense 2 vers 5 tot 11. Julle gesindheid moet soos Jesus Christus in wees. Alhoewel hy self God was, sien die verhewe amp, het hy nie vastgeklou aan die goddelikheid wat hom toekom nie. Maar hy het het prys gegee. Hy het 'n slaaf geword en aan mense gelyk geword. En toe hy as mens geleef het, het hy homself nog verder verneder, deur tot die dood toe gehoorsaam te wees. Ja, tot die kruis dood toe. En hier kom die verhooging nou. Daarom het God hom ook tot die hoogste posisie verhoog en aan hom die naam gegee wat belangriker is as elke ander naam. So sal by die naam van Jesus sy heerlike naam elke knie in die hemel en op aarde en onder die aarde buig en elke tong sal bely Jesus Christus is Here en so sal God die Vader verheerlik word. So hierso sien ons daai selfde literatuurde vorm wat hier geskep word, is die verhooging van Jesus, en sy verlaging, en dan sy verhooging. En dit is hoe selfde wat ons sien hierso van Jesaja 52 vers 13, tot by Jesaja 53 vers 12. Dit sê hierso, dit bereik boonop 'n algehele laagtepunt, wanneer hy die laagste soort dood, 'n kruisdood sterf. Dit is die punt van die vee, waarna, dit is nou die vee waarvan gepraat word. Daarna is dit skerp opwaarts met God wat ons so hoog verhef, dat allemaal hom as Here moet bely. En hulle vra ook daar, as ons moet weer kyk na Jesaja 49 vers 7, wat ons gelees het, hierso in sondagse gedeelte, waar het ook praat van sy verhooging. Kom ons gaan dinsdag toe. Dinsdag se opskrif is, wie sal dit glo? En hier gaan ons aan met Jesaja 52 vers 13 tot by 53 vers 12. En dan sê jy so in Jesaja 52 vers 13, word die diensknecht van die Here tot die mees verhewe vlak verhef, dan die skielike wending en die daarop volgende tekstverse.
Die dienaar lijkt zo misvormd dat hij niet meer die voorkomst van een mens heeft, nie, sê die Nieuwe Afrikaanse Bijbel. Jesus was so vermink geweest, dat hy was gegeesel geweest, hy was by die vuis geslaan geweest, hy het doringkroon op sy kop gesit, soveel so dat hy nie meer die voorkomst van een mens gehad het nie. Dit het mens dink aan die verhaal van Job, mens kan dat Job het alles verloor, alles, hy het niks oor gehad nie, en toen nog sy gezondheid, dat hy van kop tot toene tot onder die voet sole vol bose swere was, het op die asoop gaan sit, en hierdie besweerde sere van hom met een potskerf, het hy dit gekrap, en soveel so, toe sy vriende na hom toe gekom het, het hy hom nie herken nie. Nie kan ons die saamte gedachte, dat Jesus so vermink was, dat hy nie meer die voorkomst herken is as mens nie. Natuurlijk, ja, Jesus is geslaan met die vuist in die gezicht gespoeg, gegeesel, gekruisig, maar wat meer is, hy moes die ganse mensdom sy sonde dra, wat ons natuurlijk nooit in ewigheid en volle sal kan begryp of verstaan nie. Hulle vraag, kyk na die vraag in Jesaja 53 vers 1. So hier is ons vraag in hierdie vers, Jesaja 53 vers 1, dis soos volg. Wie het glo wat aan ons verkondig is? En aan wie is die arm van die Here geopenbaar? Nou, wat hierna volg natuurlijk, is waar hy dan nou praat van die groot vernedering, die groot offer wat gebring word vir die mense se sondes. Dus asof hierdie gedeelte jou voorbereid en sê, wees voorbereid, wat jy nou gaan lees, is groot. Want het sê, die tweede gedeelte, aan wie is die arm van die Here geopenbaar, aan waar nou gaan jylle aanskou die grootheid van die verlossing van God. Maar die vraag wat voor het gevra word, wie het geglo wat in ons verkondig is? En weet, dit is een baie, baie belangrike punt. Want om te glo, kan die Here aan ons die arm van sy verlossing openbaar. Maar as ons nie gaan glo nie, gaan ons nie kan sien nie, gaan dit net een verhaal wees. En mag die Here gee dat ons werkelijk kan glo. Hulle vraag hier onder, hulle sê, lees versigtig die Jesaja 53 vers 6. Wat er spesifieke boodskap word hier thuis gebring? Wat sê die tekstvers vir jou persoonlijk? Een boodskap wat jou ten spuite van die sonde en flates van die verlede hoop gee. Gaan hom lees vir ons. Dit sê, ons allemaal het gedwaal soos skape. Ons het elkeen sy eie pad geloop, maar die Here het die ongeregtigheid van ons allemaal op hom laat neerkom, gaan het weer lees. Ons allemaal het gedwaal soos skape, ons het elkeen sy eie pad geloop, maar die Here het die ongeregtigheid van ons allemaal op hom laat neerkom. Nou vraag hulle, wat sê die tekstvers vir jou persoonlijk? Een boodskap wat jy ten spuite van die sonde en flaters van die verlede hoop gee. En natuurlijk dit is dat ons allemaal, sê dit dan, het gesondig. Maar daar ongeregtigheid het die Here op hom laat neerkom, sodat hy ons kan verlos. So hy die straf gekry wat ons verdien het, en daardeur het ons verlossing gekry. En dit gee ons hoop, dat die Here nooit sal opgee op my nie. Hy dan tot die dood toe, het hy gevat dit wat ek eindelijk moes gevat het. En nou dat hy aan die Vader sy rechterhand sit, vir ons intree, hoeveel te meer sal hy nie nou vir ons doen nie. Woensdag is ons is die onbereikbares. Hulle vraag met Jesaja 53 vers 3 tot 9 weer lees, ek lees het vir ons, hy was veragend die mense verlaat, een man van smart en bekend met krankheid, ja, soos een vir wie mense gelaat verberg, hy was veragend, ons het om nie geacht nie, nogtans het hy ons krank hierop omgeneem, ons smarte, die het hy gedra, maar ons het om gehou vir een wat geplaag, dier God geslaan en verdruk was, maar hy is terwille van ons oortredinge dierboer, terwille van ons ongeregtighede, is hy verbrysel, die straf wat vir ons vrede aanbring ons op hom, en hier sy wonde het daar vir ons genezing gekom. Ons allemaal het gedwaal soos skape, ons het elkeen sy eie pad geloop, maar die Here het die ongeregtigheid van ons allemaal op hom laat neerkom. Hy is mishandel, alhoewel hy onderworpe was, en hy het sy mond nie oopgemaak nie, soos een lam wat na een slagplek gelei word, en soos een skaap wat stom is voor sy skeerders, ja, hy het sy mond nie oopgemaak nie. Uit die druk en uit die strafgerig is hy weggeneem, en onder sy tydgenote. Wie het daar oor gedink, dat hy afgesny is uit die land van die lewendes,
Terwille van die oortredinge van my volk was die plaag op hom. En hulle het om 'n graf by die goddelose gegee en by 'n ryke was hy in sy dood, omdat hy geen onreg gedoen het nie en geen bedrog in sy mond gewees het nie. Hulle sê soos 'n kwesbare plant op die oog af sonder enige spesiale nut en nog boonop verag en verlate. Dit is hoe hierdie lydende dienskneg beskryf word, uitgebeeld word. In enkele sprongen neem Jesaja mens van die dienskregse sorgvrye jeugjare recht tot by die rankie van trauma. En ten spuite van die toekomstblikke wat in vorige hoofstukke gegee word, is die leser steeds gereed vir die daarop volgende gebeure nie. Nie gereed vir die daarop volgende gebeure nie. Onthou ons week se les, se opskrif, is om die ondenkbare te doen. En as ons gaan dink wie hierdie is waarvan gepraat word. Hy wat gesê het, laat daar lig wees en daar is lig. Dat hy homself so verneder het. Ons is bevoorreg. Ons weet wie hy was en wie hy geword het. Ons weet ook waar hy nou is. En ons hou vast aan die hoop van sy oorwinning wat hy behaal het en dat hy gaan terugkom om ons te kom haal. Maar hierdie verwerping van Christus is nie die eerste keer wat iemand verwerp is in die Bybel nie. Die meeste van die profete was verwerp geweest deur die volk. Ook koning Dawid met sy seun Absalom was verwerp geweest. Maar hierdie dienskneg wat Jesaja van praat, sy verwerping was nie as gevolg van sy eie sonde nie. En hy het nie ook die sonde las van slechts een persoon gedra nie. Maar dit sê die Heer het die ongeregtigheid van ons allemaal op hom laat neerkom. Jesaja 53 vers 6. Die vraag is hoekom? Die antwoord op die vraag, die rede vir die dienskneg se lyding, is die waarheid waarmee Jesaja ons konfronteer. God het die mens lief en daarom kies die Messias om te ly. Omdat God ons lief het. Maar hoekom kies Jesus dan die vreeslike lydingsweg? Hoekom hy so erg lyding deurgaan? Die ongemaklike waarheid is, en die waarheid wat seer maak, hy kies om te ly, ten einde die onbereikbare te bereik. En die onbereikbare is ons. En dit is wat hy gedoen het om ons te bereik. Want die kloof wat sonde tussen mens en God veroorsaak het, is groter as die heel al self. En daarom moes hy so 'n gruisame ding deurgegaan het. Ja, lichamelik fisies, maar geestelik, emosioneel, die skeiding van sy vader, die een met wie hy elke dag omgebring het, gedurende sy lewensjare, sy lewensdae, hy het aande omgebid in die teenwoordigheid van sy vader, en nou was daai teenwoordigheid weg gewees, moontlik, in Jesus se oë, gedurende daai lydingsure, moontlik vir ewig, verwyder van sy God, van sy liefdevolle vader. Kom beweeg na donderdag toe, hier is reeds so baie, ek wil miskien net hierdie aanhaling lees, hierso by woensdag uit die boek God's Amazing Grace, bladsy 172, dit sê, hoe hoog is die prys wat vir ons betaal is net nie. Aanskou die kruis en sy slagoffer wat daar tussen hemel en aarde hang, kyk na sy hande, wreed deurboor met spykers, kyk na sy voete as te ware met penne aan 'n paal vasgespyker. Ons sondes het Christus in sy liggaam gedra. Daardie lyding, daardie trauma, is die prys van ons verlossing. En wauw, is dit nie groot nie. Donderdag is 'n transformerende vergoedingsoffer. 'N transformerende vergoedingsoffer. En hulle vra ons moet kyk na Jesaja 53 vers 10 tot 12, kom ons lees hom. Maar dit het die Here behaag om hom te verbrysel. Hy het hom krank gemaak. As sy siel 'n skuldoffer aangebied het, sal hy 'n nakroes sien. Hy sal daar verleng en die welbehaag van die Here sal deur sy hand voorspoedig wees. Weens die moeitevolle lyde van sy siel, sal hy dit sien en versadig word, deur sy kennis sal my knegt die regverdige baie regverdig maak, en hy sal hulle skuld dra. Daarom sal ek hom 'n deel gee onder die grootes, en met magtiges sal hy buit verdeel, omdat hy sy siel uitgestort het in die dood, en saam met die oortreders getel was, terwyl hy tog die sonde van baie gedra
en vir die oortreders gebid het. Nou hier word gepraat in vers 10 van sy siel wat 'n skuldoffer aangebied het. Nou hierdie skuldoffer, wat is dit? 'N skuldoffer of 'n vergoedingsoffer. Ons lees daarvan in Levitikus 5 vers 14 en hoofstuk 6 vers 7, hoofstuk 7 vers 1 tot 7. Byvoorbeeld as daar iets is van jou broer wat wegraak het en jy het gekry. Maar jy het niemand daarvan vertel nie, jy het vir jou gevat. Of miskien was hy dier op jou land gewees en jy het die dier gevat en hom geslag en die vleis gaan bær en geëet en jy weier om te sê dit was jy gewees, jy het nie om vertel daarvan nie, hoe die soort jou dier gevind nie. Moes hy vergoeding doen teenoor sy broer? Maar nie het vergoeding teenoor sy broer nie, ook vergoeding teenoor God. En mens verstaan miskien Jesaja 40 vers 2 'n bietjie beter, waar hy dan praat van waar God sy volk troos en sê, nou het julle genoeg vir julle sondes vergoeding gedoen. So daar was vergoeding nodig gewees vir sondes, en het is daai vergoeding wat Jesus dan kom betaal het, nie net vergoeding wat aan die mens betoon moet word, maar die vergoeding aan God. En dit is seker die antwoord, sal ek sê, hoekom Jesus so griesame, so groot prys moes betaal het, vir die grootheid van die sondes van die wêreld, hy moes versoening doen daarvoor. Hy moes die vergoedingsoffer wees. Die offer aan God ook. Ek sien hier nou presies die woord nie. Daar is 'n spesifieke die offerande. Na die vergoeding moet daar egter 'n offerande wees. Dit lyk soos volg. Hoe lyk hierdie offerande wat vir God gegee is vir hierdie sonde? Jesaja 53. Ons lees dit daarin. Wat ons reeds na vandag gekyk het. Hulle sê ons moet na hierdie volgende verse kyk. En hierdie volgende verse lyk vir my amper soos iemand wat probeer om Jesaja 53 in hulle eie woorde of opsomming daarvan te maak. Kyk soos Psalm 32 vers 1 en 2 sê, die straf wat vir ons die vrede bring. Ek lees nou verkeerd. Psalm 32 vers 1 en 2 sê, 'n psalm van Dawid, 'n onderwysing. Welgelukzalig is hy wie sy oortreding vergewe, wie sy sonde bedek is. Welgelukzalig is die mens aan wie die Here die ongeregtigheid nie toereken nie. Die Here reken nie die ongeregtighede toe nie. Hoekom sal hy dit nie toereken nie? En dit is basies soos wat sê wat verduidelik, dit is amper asof dit die volgende verduidelik, vers 5 van Jesaja 53 wat sê, die straf wat vir ons vrede aanbring was op hom en deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. En dan Romeine 5 vers 8 sê, maar God bewys sy liefde tot ons daarom dat Christus vir ons gesterf het toe ons nog sondaars was. En as jy gaan kyk na Jesaja 53 vers 12, terwyl hy tog die sonde van baie gedra en vir die oortreders gebid het. Galasiërs 2 vers 16, terwyl ons weet dat die mens nie geregverdig word in die werke van die wet nie, maar alleen deur geloof in Jesus Christus. Selfs ons het in Christus Jesus geglo, sodat ons geregverdig kan word uit die geloof in Christus en nie uit die werke van die wet nie, omdat uit die werke van die wet geen vlees regverdig sal word nie. Ons lees in Jesaja 53 vers 1, wie het geglo wat in ons verkondig is, en aan wie is die arm van die Here geopenbaar? So geloof speel 'n baie, baie groot rol. Ons moet daarin glo. Ons kan dit net ons eie werke uitdoen nie. Filippense 3 vers 9 sê, en in hom gevind te word, nie met my geregtigheid wat uit die wet is nie, maar die wat deur die geloof van Christus is, die geregtigheid wat uit God is deur die geloof. En dan lees ons in Jesaja 53 vers 11, weens die moeitevolle lyding van sy siel, sal hy dit sien en versadig word, deur sy kennis sal my knegt die regverdige baie regverdig maak en hy sal hulle skuld dra. So ons kan nie regverdig word deur ons eie werke nie. Dit is hy wat ons regverdig maak en natuurlik deur ook daarin te glo nie. En dan Hebreërs 2 vers 9 lees ons, maar ons sien hom, namelijk Jesus, wat vir 'n kort tydjie minder as die engele gemaak is, vanweer die lyde van die dood met heerlikheid en eer bekroon, sodat hy deur die genade van God vir elkeen die dood sou smaak. En dan lees ons in 53 vers 12 van Jesaja, daarom sal ek hom 'n deel gee onder die grootes en met magtige sal hy byt verdeel, omdat hy sy stoel uitgestort het in die dood en saam met die oortreders getel was.
En dan 1 Petrus 2 vers 24 sê wat self ons sondes in sy liggaam op die kruis hout gedraai het, sodat ons die sondes kan afsterwe en vir die geregtigheid lewe, deur wie se wonde julle genees is. En het is alsof elkeen van hierdie tekstverse hulle kommentaar lewer oor wat in Jesaja 53 staan. Natuurlijk is nou gelees in 1 Petrus 2 24 sien ons Jesaja 53 vers 5, maar hy is terwille van ons oortredinge deurboor, terwille van ons ongeregtighede, sy verbrysel, die straf wat vir ons die vrede aanbring was op hom, en deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. So die hele Bybel is, Nuwe Testament selfs, is vol van hierdie sentiment wat ons vind in Jesaja 53, van hierdie diensknecht, hoofletter D van God, wat in die plek van die sondaar kom sterf. Ons beweeg na Vrydag toe. En Vrydag het aanhaling uit die boek Selected Messages, boek 1, bladsy 302, dit lees soos volg. God het het so beskik, dat sy wet dier die dood van sy eniggebore seun verheerlik sal word. Ek gaan net daai stukkie weer lees. God het het so beskik, dat sy wet dier die dood van sy eniggebore seun verheerlik sal word. Aan die kruis het Christus die sondeskuld van die ganse wêreld op hom geneem. Slechts dier die vleeswording en dood van die Seun van God, is daar vir ons die ewige uitkomst. Hy kon ly, omdat sy goddelikheid hom deurgedraai het. Hy kon die pijn verduur, omdat hy nie een soempie sonde of ontrouheid in hom gehad het nie, met die straf wat hy op hom geneem het, ten einde reg en gerechtigheid in die heel al te bring, het Christus ter wille van die mens getriomfeer. Hy het vir ons die ewige lewe bekom, en het terselfde tyd die wet van God verheerlik. Hy het dit weer sy regmatige ereposisie gegee. Nou is hier een vraag, en vraag wat bespreek kan aangaande hierdie aanhaling uit Selected Messages uit. En het is, dit sê, kyk na hierdie aanhaling, wat sê dat Christus deur sy dood die wet van God verheerlik het? Wat bedoel die skrywer daarmee? Hoe is dit dat Jesus se dood een bewys van die ewigdurendheid van God se wet is? Wel, as die wet van God verander kon word, dan sou Jesus nie nodig gehad het om te sterf. Dan sou dit nie so groot prys en leiding en opoffering gekos het nie, as God net die wet kon verander, sê, ons verander net die wet. Daarom, omdat Jesus moes gesterf het, wys ons dat die wet is ewig, die wet kan nie verander nie. Toch is daar baie mense wat praat en sê, maar die Bybel sê, dat hy die wet aan die kruis genaam. Mens moet seker ook nou kyk wat sy wet het is, want daar was verskillende wette gewees vir verskillende omstandighede, verskillende situasies. Voordat daar so sonde in die wêreld ingekom het, was daar basies net die wet van God gewees, wat nog altyd bestaan het, jy mag nie doodslaan nie. Voor daar sonde was, voor die aarde geskaap is, sou het verkeerd gewees om dood te slaan, om hier sy naam uitlik te gebruik, om afgod te ander gode te aanbid. Maar nadat die sonde ingetree, het God ander wette ingestel as gevolg van die sonde, die oortreding. En dit was om te wys na die plan van verlossing, waar die diertjie moes sterf, die onskuldige moes sterf in die plek van die skuldige, en alles wat daarmee gepaard gaan, wat alles gewys het, na wat Jesus sou kom doen het, op die kruis, as die lam van God, wat die seun van God, wat die seun van die mens geword het, en die offer kom betaal het vir ons sondes. Nou, die wet waarvan hier gepraat word, is nie daar die wet nie, daar was ook landelike wet gewees, om wet in orde te hou in die land waar die Israeliete sou woon. Maar ons sal onthou dat toe Rome oor Jerusalem was, gedurende die tyd toe Jesus daar was, het hulle Jesus gebring voor die gouverneur of voor Pilatus, en gesê, hy moet doodgemaak word, en toe sê hy vir hulle, maar gaan maak hom dan dood, toe sê, dit is ons nie geoorloof, om hom dood te maak nie, maar toch sê die Moses wette, dat hulle kan hom doodmaak, as hulle hom kan beskuldig van sabbatbreek, of van iets dergeliks, waar hy gesê het, hy is die seun van God, homself gelyk gestel het met God, het hulle volgens hulle wette die reg gehad, maar toch sê hulle, dit is ons nie geoorloof nie, so die wette geld nie altyd nie, nie al die wette geld altyd nie, maar sal een mens nou ooit dink dat dit ooit reg sal wees om dood te slaan. Ooit was, ooit sal wees.
om te steel, om te lieg. So daardie wet, die 10 gebooie wet van God, is die ewige wet, waarvan hier gepraat word. Dis daardie wet wat ons gebreek het, waarin ons allemaal skuldig is. Luisteraars, kijkers, baie dankie dat julle by ons aangesluit het. Ek gaan nie nou lees, vraag 1 lees nie, die van julle wat nie die lesie het nie, wat het graag wil bekom, en hierdie ander vraag wil lees en het beantwoord, kyk hier onder op ons YouTube blad se beskrywing, is daar een skakel waar u die les in PDF vorm kan kry. U kan ook naar die skakel toe gaan van ons webtuiste, daar kan u die hele kwartaalse lesse aflaai in PDF vorm. Ek wil graag die opsomming hierna lees, na beskrywing van die geboorte, identiteit en sending van Godse verlosser, onthul Jesaja die kosmiese tragedie wat ons hoop gee. Godse diensknegt neem vrywilliglik ons straf en leiding op hom, ten einde sy verlore volk te bereik, te red en te genees. Wat 'n groot liefde die Vader aan ons, of vir ons het, dat hy ons kinders van God noem. Soveel so dat God mens geword het. En die feit dat Jesus mens geword het, en denk ons allemaal besef het altyd, dit sal hy altyd wees, een van ons. En dit het ons status verhoog. Maar baie mense dink, hierdie groot offer wat die Vader gegee het, dat hy die wraak van die sonde op sy geliefde onskuldige seun moes laat geld het in ons plek. Dat as iemand so groot offer nou gaan verwerp, dat God se wraak teenoor daai persoon groot sal wees. Maar dit is net die teenoorgestelde. Want Jesus sê, omdat ek my lewe afgelê het, daarom het die Vader my lief. Johannes 3 vers 17 sê, en God het sy seun nie in die wêreld gestuur om die wêreld te veroordeel nie, maar dat die wêreld deur hom gered kan word. God het Jesus so oneindig lief, omdat hy bereid was om ons, sy kinders, wat jy so lief is, om in ons plek te sterf en ons vir hom te wen. Ek sê vir julle elkeen, baie dankie. Mag u meer tyd spandeer in die gebede rondom die kruisiging en al die evangelies, al 4 evangelies. En lees Jesaja 53, waar Jesaja 52 vanaf vers 13 tot by Jesaja 53 vers 12, die einde van Jesaja 53. Gaan lees dit biddend en vra die Heer om u insig te gee oor die groot offer wat vir u betaal is. En besef dan, dat geen sonde, geen magte, of enige iets, sienlik of onsienlik, jou kan skei van die liefde van die Here. Hy sal jou nooit verwerp. Maak jy saak in wat sy toestand jy is nie. Jy kan altyd na hom toe kom. Hy is gretig om te verlos. Baie dankie, dat jy saam met ons geluister het. Kom ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie dankie, vir weer 'n kykie op jy groot liefde, vir ons as mensekinders. Here, dat u so groot offer vir ons as sondaars gebring het, nog voor ons u geken het, toe ons nog sondaars was. Here, nou dat ons u aangeneem het as ons verlosser en saligmaker, Here, ons val baie keer, en is baie keer vir ons moeilik om te los aan die wêreldse dinge. Maar Vader, openbaar asseblief, u groot offer aan ons meer en meer, dat ons meer bewus sal word, meer sal verstaan, want Here, dis die enigste ding wat ons gaan wegkeer van hierdie wêreldse waaglike sonde af, waar vir ons heiland moes lei en sterf. Here, lei ons asseblief deur u gees. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Tot volgende week, Godsryke seën.